Kyk hier, laat ek liefst die sushi. Julle het nie saam my gestaan nie, voort sê julle. So by die plek sal julle kom meet. Ek sal nie nou music uitsit tot my ander music ophaal op my numbers nie. Crazy. Because by die plek, julle wat met my oor push, julle sien ek rap die beste hier tussen allemaal, ek release the statement. Wat fucking 20, 30, 100 keer beter as die rappers is. Julle wees vir my, ek dink er 97 views. Die wat nou aangegaan het. Laaste wat ek het sê, ek het support kan moet te kos. En my friends het nie met my betaal om vir my te support. So waar is al my friends nou? Ja, julle moet begin bykom, man. Julle moet begin kyk, want op die einde van die dag sien sy, man wil nie so aan mekaar afklim op mense nie. Wat moet ek so afklim op mense, my bro? Op friends. Laaste keer, toe klim ek zwaar af op friends op een live, my bro. Yo, this is a baddie. Fuck that baddie. I don't wanna go live with people now. I'm too upset, man. I don't wanna look at the fucking baddie on the phone. I wanna see the bitch here standing in front of me. If I see the bitch here in front of me, man, I put up this live, bruh. Fuck it. I didn't know it's cuddles in movies, but fuck that. Besides that, ek moet hier iemand wat my kan help, hier right ook, man, en my kan, they can look after my PR business and kak, man, because ek het 'n klomp kak, ek moet nou do, I have 153 verses. But that, oh yes, die my from time, baby. Bro,